Hallo my liewe mens, Ben en Francis en jy by die Braambos en 'n baie hartseer gesprek. 'n Baie hartseer gesprek wat ek eintlik dink nie oor gepraat behoort te word nie, want dis so voor die hand liggend. Dis so duidelik dat ek dink nie dis iets wat ons mense aan moet herinner nie. Die woord van God sê herinner my aan my beloftes. En ek dink nie dis nodig om mense aan hulle beloftes te herinner nie. Maar omdat dit so belangrik is. Ek en Francis sien elke dag. Partykeer meer op as een paar, partykeer 3 pare, partykeer 4 pare 'n dag met huweliksprobleme. En nou blaai ek deur die woord van God en ek maak oop by Efesiërs 5:22. Vroue, wees aan julle eie mans onderdanig soos aan die Here. En nou moet ek onmiddellik vir jou sê, onderdanigheid beteken nie slawerny nie. Jy moet onderdanig wees aan jou man as hy 'n ware kind van God is en hy vir jou sê wat die woord van God sê. Jy's nie daar om sy skoene skoon te maak, sy nonsens op te vreet en sy slaaf te wees en hy jou se vark behandel nie. Dis nie wat dit beteken nie. Onderdanig beteken as hy vir jou sê, God sê, bekeer jou en laat jou doop, dan moet jy onderdanig wees en dit doen. En dan Efesiërs 5:25. Manne, julle moet julle eie vrou lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad en homself daaroor oorgegee het. My liewe mens, Jesus het my en jou so lief gehad, dat hy sy lewe gegee het. Hier sê die woord van God, ek en jy moet vir ons vroue so lief wees, dat ons lewe sal gee vir hulle. Nou sit mans en vrouens in my studeerkamer, en ek hoor hoe word hulle mishandel, misbruik, verwoes, afgekraak, gevloek, mans vir vrouens en vrouens vir mans. Toe ons kinders was, het ons gehoor hoe slaan mans vrouens. Ek jy sê, my 21 jaar voltyds in die bediening, het ek meer gehoor van vrouens wat mans slaan, mans met hoofpyn en kopseer, hy kan nie want hy's siek of hy's moeg of dis heeltemal verdraaid. Maar die woord van God sê, wees lief vir mekaar, luister na mekaar, wees onderdanig, sit om 'n tafel, sê weet jy wat, hierdie goed wat jy doen, my man, my vrou, my lewensmaat, is nie reg nie, ek hou nie daarvan nie. Dan vloek jy hom of haar nie, jy stop om dit te doen. As my vrou sê, moenie iets doen nie, dan doen ek dit nie. Hoekom nie? Want ek is lief vir haar. Ek het haar so lief. Ek gee my lewe vir haar, soos wat Christus sy lewe vir my gegee het. As ek vir haar sê, moenie iets doen nie, wat die woord van God sê, dan doen sy dit nie, want sy is onderdanig aan my, soos wat sy aan die Here onderdanig wees. So stap nommer 1 moet ek die woord ken. Ek moet die woord leef. Dit help nie jy ken hom en jy leef hom nie. Ek moet die Bybel, die woord van God leef. En dan sal sy aan my onderdanig wees. En dan sal ek haar lief hê met my alles. Here, ek bid vir stikkende mense en stikkende huwelike, en mense wat advantage vat en ander doodmaak met hulle tonge en vloeke en skree en slegte verhoudings en buiteegtelike verhoudings. Here, in die naam van Jesus Christus bid ek dat hierdie volk hulle hoerery sal laat staan en terugkeer na Jesus toe, in Jesus naam. Amen. Baie dankie my liewe mens, dankie vir elkeen wat vir ons bid. My telefoonnommer is
072 577 1196. Stuur vir my 'n WhatsApp, vertel jou storie, as jy deel wil wees van Jesus by die Braambos, jou naam, jou dorp, en 'n foto van jou, en ek plaas jou op die wall. Baie sterkte, baie liefde. Ben en Francis Loubser, ons gemeente is Jesus' lig in Springs. Amen.